Terug by die groot ontbyt. Ons kuier saam met Megan Smith in die kombuis. Haal jy my mieliepitte uit. Megan, jy ken my meer as meeste mense. Hoe gaan dit? Goed met jou. Baie lekker, dankie. Net voor ons begin toe haal sy daai sak wit sjokolade uit. Dit was nie hier nie. Toe gaan sy, o, ek moet vir Peer ietsie gee terwyl ons werk. Nou, jy gaan my nou stil hou hier. Praat jy? Ja, natuurlik. Dis juist hoekom ek dit doen, sodat ek 'n paar goed kan sê. So, ons maak vandag, ons speel bietjie met sjokolade vandag. Dis Kerstyd of om die draai van Kerstyd. En jy moet jou kindertjies besig hou en jy moet iets baie oulik op 'n tafel sit. So ek maak 'n pretzel. Kan ek amper sê Kerskrans? So, jy bly nou heeltemal stil. Lekker. Goed. So, wat ek nou besig is om te doen is, ek is besig om sjokolade te smelt. Daar's water onder in my pot en dan ook die water raak nie onder aan die sjokolade nie, want sjokolade is een van daai temperamentele kombuis bestanddele. So ek gaan die water nou lekker warm maak, so dit is nie direkte hitte nie. Dan gaan die sjokolade smelt. Dan, okay, so my sjokolade is nou by. Wat maak ons? Ons maak Kersfees kransies. Kersfeeskransies. Maar okay, goed, maar jy begin met die wit sjokolade want wit is ook 'n Kersfeeskleur, né? Ja. Maar jy kan hom kleur. Jy kan hom kleur. Jy kan, wat ek ons kijkers moet vertel is, as jy koekkleursel koop in die winkel, kry jy die koekkleursel van 'n sekere soort naam. Ons mag dit mos nou nie noem nie. Ai, dit hoe moet ek dan nou weet wat sien ek koop? Dis vloeistof. O, die vloeistof een. Die vloeistof een binne die winkel werk baie lekker. Met daai botteltjies. Ja, die botteltjie, glasbotteltjie werk baie lekker, maar jy moet ook kyk watter tipe sjokolade gaan jy koop. Hoekom is die gewone baksjokolade nie? Hierdie is baksjokolade. En dan kry jy nou jou gewone sjokolade wat in die winkels op die rakke is. Dit is nou nie regte egte, of so slab chocolate. Moenie 'n slab chocolate vat nie, want hy is nie gemaak vir bak nie. Hy is nie gemaak vir bak nie en hy is nie gemaak om die hitte te weerstaan. Nee. Heerlikheid. Ja. Ons geniet dit nou lekker. So ja, smelt die sjokolade. As jy nou die kleursel wil bygooi, ja, en jy gebruik nou, so sê nou maar, jy kry 'n gel kleursel wat jy ook kan koop in die bakwinkels. As jy dit gaan bysit, gaan hy begin skif en hy gaan hard word. So ek sou sê gaan die goedkoop manier, gaan koop die ander voedselkleursel of poeier. As jy die poeier in die hande kan kry. Is die poeier beter? Maar ek het nog nie gesien die borreltjie nou. Die borreltjie werk baie beter. As jy nie poeier in die hande kan kry nie, dan is dit jou gewone een. Goed, maar daai lyk nou baie lekker. Dit smelt nou al. Dit smelt heerlik. So wat ons nou gaan doen is ek het 'n gewone pak pretzels gekoop. Daar is sesamiesade op. Okay. Nou, ek gaan nie hierdie kleur nie. Hoekom nie? So, want ons wil, daai een is klaar gekleur. O, jy het reeds 'n groenetjie met 'n rooitjie gemaak. So, wat jy nou kan doen is om jou kinders nou besig te hou of om jou kers of jy besig te hou, of jou kerstafel mooi te laat lyk. So jy kan dit nou op 'n plaasmaatjie sit vir elke persoon. O ja, want dit hoef nie op 'n bord of iets te wees nie. Daar's 'n happietjie wat jy so kan breek met die hand en kan. Ja. So, sien jy nou daar, ek vat my pretzel net so. Ja. En ek sit hom binne-in. En net die onderste gedeelte, so die onderste bo gedeelte, soos wat hy so lyk. Jy draai nou om en dan sit ek hom neer. Goed? Ja. En dan doen ek dit weer. Jy hoef hom nou nie heeltemal. Ek sit en dink jy het hom agtervoor hom. Ek het. Nee, jy sien, dis nou ek is so bly dat jy moet konsentreer. Al wat ek het is hierdie ontsettende talent. Hou my op my tone. Ja. Ballerina danser. En dan sit jy nou onder die sjokoladepuntjie in die binnekant. Ja, laat hy nou 'n sirkeltjie vorm. Ja, gaan aan met daai. Ek het net gou die sjokolade wat ek nou weggesteek het vir jou weer. O, eet jy nou nog? Nee, ek sal nie dit doen nie, Megan. Beloof? Ja. Ja. Soos gaan jy nou vir my sê, round is a shape as well. Ja, rond is ook 'n vorm. Rond is ook 'n vorm. So dan pak jy hom nou in die ronde, soos 'n sirkeltjie, maar dis dus so 'n krans lyk. Gaan hierdie sjokolade afsit want die water is nog warm. Sien jy, dan maak jy hom toe. Ja, ja. Jy maak hom toe. Nou begin jy met 'n tweede laag. Jy hoef nie, maar jy kan. Wel, as daar meer sjokolade betrokke is, dan moet jy. Ja. So dan sit jy hom, hy loop nou dubbel. Nou juxtaposisioneer jy hom in die middel. Dat hy nou 'n bietjie anders lyk. Pak jy hom daar. So jy maak die krans nou net bietjie kleiner. Dis die kransie. Dit is presies die kransie. Jy het nie baie goedertjies nodig nie. En as die sjokolade nou stol, dan is die besigheid heel. Dan is hy heel. Kyk nou daar. Dan lyk hy so. Dan het ek nou vir jou Jy kan hierdie in enige winkel koop, enige supermark. Hulle kom in verskillende kleure en geure. Oor die hundreds and thousands tipe van Ja, so goedjies. Jy kry nou, daar's nou groen kristalletjies en dan die wit en wat ook al. Maar nou het ek vir jou 'n, ek weet jy gaan mors. Ek weet jy gaan. Want ek en die kinders werk so, ja. So jy moet nou vir jou gaan kies vir jou 'n kleur. 'n Kleur, goed, ek Gaan kies kies 'n vir jou 'n kleur. kleur. Dan kan ek by my hemp pas, maar Jy daar's kan. al klaar wit daar, Jy nee, dan sal kan. ek iets anders. Ek het dan nou ook met marsipan het ek blaartjies gaan uitdruk. Marsipan. Ja. Okay, maar hoe wat jy kan ook sulke goedjies koop by 'n bak. Jy kan dit in 'n bakwinkel koop of as jy nou die vormpie het, jy kan blaartjies gaan Hierin uitsny. gooi? Ja, want jy gaan dit nou daar opsit. Dan moet jy jou vingertjies gebruik. Net so, dis genoeg so, nee. En dan strooi dit nou daaroor. Okay, maar jy het marsipan, jy koop in 'n bakwinkel dingetjies en goedjies. Daar's mos nog baie lekker goedjies in 'n bakwinkeltjie. As jy nie 'n bakwinkel het nie, Maar weet jy- kry marsipan drukvormpies uit. Dis net blaartjies en dan moet jy nou jou klere gaan bo-op sit. Ek gaan hierdie goed ook eet. Weet jy hoeveel selfbeheersing vat dit nou om nie hierdie goed te eet voor ek dit hier opsit nie. Ja. Dis dat ek my hemp vanmôre 2 sizes groter aangetrek het. Daar is daar 'n enetjie wat kleiner is, maar ek het besluit die publiek wil nie my Gaan 'n prentjie sien nie. bietjie knap Ek het al wees. reeds 'n Desember maagie aan my. Nee, so die wit lyk heeltemal anderste as die groen wat ek gemaak het. So jy kan maak soos jy smaak. Jy kan groen blaartjies bysit en dan ook wat jy nou kan doen Ekstra is sjokolade bysit as jy jy kan sjokolade gaan bysit. Jy weet soos jou sjokolade smeer. Ja. Om die kleur nou te gaan verander. Ek wil hê jy moet bietjie buite die prentjie dink. Jy weet jou blou bessie. Ja. Jou blou bessies en ons kry gewoonlik kersies en aardbeie. Saam met Kan jy saam met 'n tussenin sout pretzel. Kan jy tussenin pak met jou sjokolade. So jy vat hom, jy doop hom in die sjokolade en jy plak hom op. Onthou, hy gaan nou mooi lyk. Dis fantasties en dis die heerlike dingetjie. Dink jy hy is nog gestol? Nog nie? Nog nie. Maar so lekker wees om langs daai net neer te kan sit. Nee, ons gaan nou breek, Die kamera het hom gekry. Nou dis baie oulik, is baie mooi. Doen dit by die huis. En so jy sê sit hom op 'n plekmaatjie, né? Jy kan hom op 'n plekmaatjie sit, jy kan hom op die bord sit wat jy basies vir jou persoon gaan gee wat aansit by jou Kerstafel. Daai met 'n Kersfeescracker. Daai het jy hom. Baie maklik, flatervry en almal kan dit doen. Dankie met. Hou jou kinders besig terwyl jy besig is met die bout in die oond. Jou kinders en jou man besig hou met hierdie. Baie dankie Megan vir jou menswees en omgee. Dankie vir die soet en sout bymekaar. Dis my ding. Waar is die sjokolade? Dis weg. Nou ja, hierdie insetsel is dan nou klaar. Ek gaan kaste toe en jy moet gaan. Totsiens, sien julle nou.